Goeiedag en baie welkom hier by ons weeklikse oefening van hoe kan ek en jy in ritmes leef. Nou een van die goed wat ons gister oor gepraat het is dat God ons hele lewe onder sy beskerming wil hê en dat hy ons hele lewe inkorporeer in sy kreatiwiteit, dat hy sê jou hele lewe is deel van jou storie. En soveel keer dan leef ek en jy in daai kompartemente gedagte van dis onder God, maar dis onder my verantwoordelikheid en dit gaan God doen en dit moet ek doen. En ons moet gereeld onsself oefen om ons hele lewe onder God te plaas en dit te sien. Ek het vir jou iets gebruik in 'n storie van daai advertensie van die sambreel wat so alles oordek. En dan praat die advertensie van dit is covered, maar dit is nie covered nie. En wat is gecovered in jou lewe? Wat oordek die sambreel alles? Nou, die oefening wat ons kan doen hierdie week, en is eintlik is meer 'n speletjie as 'n oefening. As jy kinders in die huis het, dan kan jy vir hulle sê, okay, kom ons teken 'n sambreel op 'n stukkie papier en dan teken die kinders alles wat julle dink liewe Jesus na kyk in die huis. So jy laat jou kinders deel wees, maak nie saak van die ouderdom nie, selfs jou grootkinders wat nou nie lus is meer vir prentjies teken nie, jou grootkinders vra jy en hulle gaan jou dalk 'n baie eerlike antwoord gee van wat sien julle alles onder Jesus, onder God se sambreel. Jou klein kindertjies gaan vir jou dalk wys wat dit moet wees en hulle gaan so kreatief wees en net lekker teken en speel en alles. Jou groter kinders gaan dalk vir jou wys, maar ek sien nie dit onder die sambreel van Jesus nie, of ek kan nie dink dis onder die sambreel nie. So dit kan dalk eerlik wees. En dan jy, pa, ma, julle doen dieselfde. Jy hoef nou nie 'n prentjie te gaan staan en teken nie, maar jy kan regtig gaan neerskryf. Gaan in 'n journal, gebedsboek in en sê wat's alles onder die sambreel. En dan kyk jy daarna en sien wat dink jy is jou verantwoordelikheid? Wat hanteer jy self? Waaroor stres jy? Wat beheer jy so? En dan as jy sê, okay, dis onder die sambreel, vra, Here, wat moet ek hiermee doen? Hoe is dit tot die diens? Hoe kan hierdie stories, alles wat hier gebeur, alles wat ek besit, hoe kan dit U naam verheerlik? En hoe kan jy daarmee kreatief wees en dit gebruik tot eer van die naam? So, laat jou kinders saam speel, laat jou vriende saam in 'n klein groep of iets daaroor praat en gaan sit en teken en skryf. Wat is alles onder God se kreatiwiteit in jou lewe? En wat hou jy weg van sy kreatiwiteit af? Ek hoop jy geniet dit, geef ons antwoorde op die internet en terugvoer van wat doen hierdie oefening in jou lewe en veral in jou kinders se lewe, oor hoe hulle saam speel en sien wat's alles onder die beheer van die Here in jou lewe. Goed gaan, sien jou weer.